gesê het, ek gaan 'n bietjie net vandag met jou gesels. Dit is 'n baie belangrike boodskap, moeilike boodskap wat ek vandag aan jou bring. Maar ons gaan in hierdie reeks wat ek vandag mee begin, gaan ons kyk en ons gaan praat oor stories na die opstanding. En wat ons vandag gaan praat is, Jesus het gesê, gaan na al die nasies toe en gaan vertel hulle. Ek het David het nou so 'n conversation gehad of 'n messenger hierdie week. En jy weet David is ou wat alles van opcheck. So, toe kom hy terug na my toe wat ek gesê het oor die Australiese rugby speler. En ek het 'n bietjie verder gedink daaroor. En wat ek hier gesê het was dis wat ek gesien het, dis die tekstvers wat hy gepost het op Twitter. En die media verklaring het ek ook gesien. Maar David het 'n bietjie verder gegaan en gesien die agtergrond van waar dit vandaan kom en hoe kom die Australiese rugby unie om toe nou sy kontrak beëindig het. En David se presiese woorde was, hy was nasie met hoe hy omgegaan het met sy bewering en goed. Maar ek wil vandag begin, want dit is 'n baie belangrik en 'n crucial tyd waarin ons leef om nog steeds die evangelie te verkondig. Dit waar ek mag, ons moet dit reg doen. En ek het iets ontdek wat ek met julle wil deel vandag. Maar ek wil heel eers begin met hierdie story en ek wil jou 'n bietjie aan die dink sit. Op 17 November 2018 is die 26-jarige Amerikaanse evangeliste met die naam van John Allen Chau, ek hoop ek spreek dit reg uit, doodgeskiet deur lede van 'n stam op, soos wat hulle sê, North Senegal Island in Indië. Ek weet nie of jy dit gehoor het of gelees het nie. Hierdie stam is een van die mees geïsoleerde mensengroepe in die wêreld. Die Indiese regering se offisiële beleid is wetgewing, né? Is om glad nie kontak of nader aan hierdie eiland of met die mense te doen te hê. Nou dadelik toe ek hierdie lees, hoekom hierdie ding by my op. Jesus het gesê of die Bybel sê dat hy sal nie kom voordat almal weet van maar nou wat toe nou gebeur het, is hier ook hier toe gegaan, en hy het nou die eerste keer toe hy na hierdie eiland toe gaan, toe kom hy daar sê, en hy skree vir die mense, my name is John, and I love you, and Jesus loves you. Waarna die stamlede pyle na hom toe geskiet het, en sy Bybel getoe, is hy toe weg. Die tweede keer toe hy so toe gaan, toe hulle hom dood. Toe staan nou twee groepe, wat nou oor hierdie hele saak kommentaar lewer. Die een groep is die Christene, wat sê, hy is 'n martelaar. Hy het die evangelie, die werk van God daarvan doen. Die ander groep het gesê, wat het hy daar gesoek? Want het is net om kolonialisme oor te dra aan ander mense wat dit nie nodig. Een groep met die naam van, ek weet nie of jy al van hulle gehoor het, dit is een christelike groep, baie naam, het die volgende bevind, dat 47% van millions, dis nou die groep tussen 1980 en 1990 gebore is, sê die volgende, dit is, it is wrong to share one's personal beliefs with someone of a different faith in the hope that they will one day share the same faith. Die 47% van hierdie groep. Maar nou een van die grootste stories na die opstaan is juist Matteus 28 waar Jesus sy volgende hulle die opdrag gee om disippels te maak van al die nasies.
zending, evangelisatie, discipelmaken, was nog altijd, en jy weet het, en ik weet al zelfs groepen, wat hulle die naam gee, dat was die jeuggroep waarvan ek geweet het, Matthäus 28:19 in Johannesburg. Dit was hulle mission naam. So hierdie het nog altijd die kern gevolg van die kerk. Maar wat maak ons daarmee vandaag in een postmoderne wereld, waar het kleen onder een godsdienstige conflict en negatieve stamgebondenheid en uitspraken, soos wat David my nou attent opgemaak het, het ons nog steeds een plig om die evangelie te verkondig, so dat. Maar hoe nou? Want ons sit nou met hierdie sensitieve situasie. En ek wil even nou vat na hierdie tekstvers toe. En dit was vir my een eye-opener. Matthäus 28 vers 19 en 20. En jy ken hom so. Gaan dan heen en maak disipel van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onthou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle altyd daar tot aan die volle einde. Dis wat die Bybel, in die Afrikaanse Bybel sê. Dis ons bekend. So ons voel gedryf. En ek dink, jy ookie was gedryf om na hierdie stam toe te gaan tig en vertel van Jesus, want hierdie Australië is gedryf, al is dit vanuit een godsdienstige momentum uit af, om hierdie goed, en hy besef nie die skade wat hy doen. Word ons gedryf om die evangelie te verkondig. Maar, dit is nou baie belangrijk. Ons ken hierdie ding van, in vers 19, gaan en leer. So ons dink, ek moet tekstverse ontgooi. Ons dink dat ons mense moet terechtwijs met tekstverse, en in plaas van dat hierdie tekstverse bevrijding bring en eigenlijk voordien in mense te leer. En dan wil ons so onszelf op een ding sit en ek dink dis hoe baie mense ons beskou in die kerk as heiliger is hulle en beter is hulle en daarom kyk ek af nie en geef jy die tekstverse en as jy dit nie kan bykom nie, is jy bad. Terwijl vers 20 eigenlijk die antwoord van ons geef, in die Engels, ek het ga uithaal in die King James, hy sê het also, waar ons net sê, en gaan leer hulle, en leer hulle om alles te onthou, sê die Engels, teach them to observe all things. Het is een groot verskil om net een tekstvers rond te gooi vir ander mense en wat jy self nie eindelijk kan leef, he. Dis die probleem. Nou gooi ons hierdie tekstvers vir ander mense, terwyl in hierdie vers 20 ons sê, hey, hoor jy so, jy moet hierdie openbaring van Jesus se opstanding in jou leven ervaar en jou bevryding deur die kruis, moet het so realiteit in jou leven wees, wat so radikale verandering in jou leven bring, dat wanneer jy by mense kom, moet hulle dit sien. Hulle moet dit observe. Maar die probleem is, ek het het gister vir iemand gesê, is ons kan nie vir mense, hulle sê, kyk na my nie, want ons leef nie so volgens wat die Bybel sê. Maar nou denk ons moet vir mense tekstverse gee, om gered te kan word, ek wil het in aanhaling, maar ons leef zelf niet. Paulus kom en hy sê, volg my, soos ek Christus volg. Kyk na my voorbeeld, soos ek Christus volg. Maar hoeveel van ons, en ek sluit myself op in, kan sê, volg my. My leefwijse, die manier hoe ek die lewe hanteer, die manier hoe ek dinge doen, die manier, ek lees gister,
'n artikel van Stefan Joubert ek het julle dis daai ou wat uit die NG Kerk uit is wat eerkerk het, want hy kon nie saam met die geloofbelijdenis van Jesus wat nie uit die dood het opgestaan het saam stem met hom. So hy het nou 'n aanlyn kerk. Het 'n gesprek met 'n vrou. En die vrou sê vir hom, ag weet jy, die klein jong doen dit en dit vir my, sê klein, denk jy nie, jy is verkeerd nie. Sy sê vir hom, maar wat bedoel jy? Ek bedoel ons in sap het, wie van julle praat nog die mense wat in julle tuin werk, die klein jongens? Of die ene wat in die huis praat het, die bediende. En hy sê, hy kom toe die besef, en hy sê vir die vrou, maar as Christus in ons lewe is, moet selfs die taal waarmee ons met mense praat. Want die taal wat jy nou eindelijk nog besig is, is om die persoon te verwys as een verkleinerende stamgroep van die aparte. En nie bedoelende van jy. Wat van is jy vir die persoon sê, omdat jy Christus is, maar jy nie. Toe Petrus in aanraking kom met mense, toe hy net nog voor Jesus gekruisig is, sê hulle vir hom, hoor, maar jy klink en praat soos daardie mense. So wanneer Jesus werklik waar ons lewens verander en ons hierdie voorbeeld gee, moet selfs ons taal gebruik verander om mense nie af te breken, maar op te bouwen en vast te vallen en liefde. Jou zo dan gedaan. So mijn leven moet Jezus Christus bouwen. Nie my tekstverse wat ek ontkom. Want dit is leefwoorde, dit is tekstverse. Die tekstverse moet lewe bring in my lewe wat ek uitleef na ander mense. Dan wanneer ek 'n tekstvers opnoem, moet dit synoniem wees met wie ek is. En nie apart staan vanuit 'n God. Ek was gister by iemand, ek gaan nie naam noem nie, al was 'n bietjie huismoes, en die persoon bel my gistermiddag en sê kom help net hier om in die gang toe so toe. Terwyl ek daar sit en ek met die persoon praat, toe los 'n ander persoon vir wie die persoon raad gevra het, 'n voice note van raad, en hulle speel dit toe nou, dat ek het nou hoor. En die persoon gooi tekstvers en sê, kleer jou met Christus en doen dit, en ek sê vir die persoon, kan ek jou eerlike antwoord geen teen die Heere sal? Persoon sê, ja, so doen. Ek sê, dit is een godsdienst antwoord. Dit is vanuit die roep, dit gaan nie die probleem nou oplos. En ek besef, dit is waar ek was. En mense soek die real deal in ons leven. Leon, hoe hanteer jy een huis waar een moeilijkheid is en uitdaging? Word nie gesolf met tekstverse omgooi, word gesolf van een praktiese leven waar God betrokke is. Ja, dit die tekstverse van te sê, die Heere is my kracht, maar dit word praktisch toegepas. Ek sta nie eensydig van die tekstverse in my omstandigheid. Die wereld is moog vir plastiek evangelisatie. Die wereld, die enigste manier hoe ons in hierdie postmoderne samenleving een verskil gaan maak is om werkelijk te leer. Ook met foute. Want deur jou foute gaan mense kan sien dat daar genade is in ons lewe. Dat genade nie een plastiek ding is,
dat ik kan kom en sê, ek het 'n fout, maar ek is net so mens soos jy. Jy sê, Here, Here, help my. Nou, Francis van Assisi, het jy al van hom gehoor, hy was 'n teoloog geweest in die 1200 en so. En die volgende gesê, maar hulle kan het nie, hy het nie geneer gepen nie, so, dit is nou van hoor, sê, so, dit kan daar iemand, maar hulle sê, dit is nou uit. Het gesê, preach Jesus wherever you go, and if necessary, use words. Kan ek het weer sê? Het gesê, preach Jesus wherever you go, and if necessary. Ek wil jou vandag uitnooi om die evangelie te verkondig. Wat die verkondiging is, my lewe wat spreek, dat Jesus Christus gesterf en opgestaan. Dis die evangelie. Die evangelie. Ons maak die evangelie te ingewikkeld. Die eenvoudige dit, dat ons dit sal uitleef en uitdra in my alledaagse handel en wandel, so dat mense sien, Jesus het werklik opgestaan. Die probleem is, ek het my skat huidig oor gepraat, jy is hy dag toe, hy wat, sy het van een ander pastoor gehoor, hy het die volgende gesê, die probleem met Christen is, ons is sit my lief, Sondag is ons, in die kerk het ons opgekom, maar in die week en ons die onderlangs. Terwyl ons as mense met sigbaar moet wees dat Jesus Christus opgestaan. Die enige manier hoe mense gaan sien, dat die werklike krag wat Jesus in die dood het opgewek het in my jou lewe, net die kusheid waar ons wonderwerke en goed probeer doen en al die goed doen. En ons dagelijks lewe. Wat Paulus en Petrus en die manne verweef toe hulle evangelie verkondig het, net in kerke, hulle tussen mense probeer en geleef. Jy geweet Paulus die job saam met die kerkjob was, hy was die tempel. Het gewerk, en bedoel tussen hulle, tussen mense, so dat hy daar in voet is, terwyl hy dit doen. My en jou job is, om te leer, elke dag, nie asof nie, maar dat is het, werkelijk op. Heere, baie dankie, dat ons kan leef, om die evangelie uit te doen, weer die goeie boodskap, Jesus Christus, gesterf en opgestaan. Help ons om ons leven so in te rig, en so te leef, dat ons werkelijk waar evangeliste sal wees. En ons leven so sal leef, dat die evangelie, soos wat Paulus geskryf het aan Timoteus, verkondig die evangelie, tydig en ontydig. En my leven so geleef sal word, dat in my leven, tydig en ontydig die evangelie uitgeleef sal word. En ek dank u daarvoor.